Die doop vind tydens die liturgie op een zondag plaas. Aanbidding, dankbaarheid, gehoorzaamheid, lofprysing, geloofsbelijdenis, skuldbelijdenis, die wil van God, die luister naar die woord en die prediking en die gebed, is alles deel van hierdie liturgie. Die bedoeling van die liturgie waarin ons op zondag deelneem, is juist die voorbereiding om ook gedurende die week hierdie liturgie voor te zetten. Vanuit die liturgie van zondag stap ons uit die huis van die Here naar ons eie huise. Wat in ons huise gebeur gedurende die week moet nie daartoe lei dat die liturgie van zondag verdwijnt deur die week tot volgende zondag nie. Wat in ons huis in die week gebeur moet in een sekere sin een voortzetting wees van die zondagse liturgie. Dan is ons huis niet net een gewone huis nie, maar word het eindelijk in die week ook een huis van die Here waar God teenwoordig is. Wie woon in julle huis? Sê nou maar in Landiestraat of Kerkstraat. Gewoonlik mense wat dieselfde van het. Pa, ma, boetie, sissie, allemaal van de Merwes of van die kerks. Maar wie vergeet ons? Jezus het ons mos geleer om te bid, Abba, Vader, want ons Vader in die hemel is ons eindelijke pa, ons is sy kinders, sy erfgename, broers en sisters van Jezus Christus en ook van mekaar. Ons eerste van is eindelijk Christene en ons tweede van is van die kerk of van de Merwe. Nou, ouers leer gewoonlik hulle kinders hoe van die kerk om moet gedra en die familie naam in ere moet hou. Maar die doop het ons eindelijk een nieuwe van gegee. Ons is nou Christen. En nou moet een mens jezelf afvra, as dit ons eerste van is, hoe behoort hier die familie as Christene te leef om nie die familie naam tot skande te brengen? Die doopbelofte wat ouders aflê, kan ook beskou word as die belofte om hulle kinders in te lei, om hierdie betekenis van hulle doop en die liturgie van die lewe te verstaan om as huisgesin van God te lewe. En dit kan net gebeur as 'n ouer self hierdie voorbeeld stel. Die elemente van die liturgie op Sondag kom op verskillende wyses ook voor en word sigbaar in ons alledaagse lewe. Dit begin by die vertel van die Bybelse verhale aan jou kleuter. Die eerste gebedjie wat jou kind leer is eintlik die eerste tree na lewe van aanbidding. Daar waar jy hulle saam luister na die woord van God, word die woord van God eindelijk deel van jou kind se dagelikse lewe. Die saam bid as gesin is die geleentheid waar 'n kind leer wat het beteken om ware berou te en skuldbelydenis te doen. Die gebed om vergeving moet van kleins af die anker word waarin 'n kind sal vashou as hy dalk struikel en val. Die voorbeeld wat ouers stel van wat ware liefde, vergeving en een lewe in geloof beteken, word eindelijk die stimulus vir 'n kind om eendag ook so te leef. Die moeilikste is dat die doop dit van my en jou vra dat ek aan my kind die geloof moet voortleef. Toch is het nie so moeilik nie. Vooral nie as die geloof in Jesus Christus juist die een saak is wat aan jou as ouers se lewe sin gee nie, want dan is het nie iets wat ek vir hulle moet indrul nie. Maar ek leef dit net omdat God se genade en liefde in my lewe sin gee. Dan hoef ek nie vir my kinders my foute weg te steek of daaroor te jok nie, maar behoort ek die vrymoedigheid te hê om, as ons bid, my eie skuld voor God te bely en om vergeving te vra. As ek die moed en oortuiging van my eie geloof het om teenoor hulle en ander my skuld te bely, om vergeving te vra, as hulle by my iets kan ervaar van God se liefde, vergeving, omdat ek hulle kan vergewe as hulle geval het. As hulle in my verhouding teenoor my man, vrou, vriende, kennisse, kollegas by die werk iets sien van die vrugte van die geloof waarin ons lees in Galasiërs en Efesiërs: vreugde, liefde, nederigheid, selfbeheersing, sagmoedigheid, vriendelikheid, gasvryheid, dan sal hulle mos begin om my na te boots en ook eendag soos ek as hulle ouer te wil wees. Dan stuur ek nie my kinders kerk toe om die katechese by te woon sodat hulle eendag aangeneem moet word nie, sodat ek net kan sê ek het my doopbelofte nagekom nie. Dan gaan my kinders saam met my kerk toe, omdat het vir ons belangrik is om God as gesin saam te dien en te aanbid. My kind moet van kleins af by my kan sien wat betekenis die geloof in my lewe het. Hy of sy moet het kan sien dat ons, alhoewel ons volwassenes is, leef uit die sorg van ons Vader in die hemel. Geloof word primair geleer deur modellering en identifikasie met die ouer. Hoekom eet, loop, staan, praat jy soos jou pa of jou ma? Want jy dit by hulle gesien. En ek sê, dit maak 'n mens eintlik bang. Want jy is nie net verantwoordelik vir jou eie geloof nie, maar ook vir die geloof van jou kind.
My uitleef van my geloof, wat ek sonde ervaar, word eintlik die maatstaf wat my kind se geloof vorm. Ek moet bid dat God my daarvoor sal toerus met krag en geloof om my lewe wat 'n dankoffer is vir God uit te leef. Daarom gaan ons volgende Sondag weer kerk toe om te luister na ons Vader in die hemel en om hom te aanbid en te dien. Die doop wat deel is van die liturgie van die erediens vorm ook 'n deel van die liturgie van die lewe. En die doop as teken speel ook 'n groot rol om hierdie teken in ons lewe sigbaar te maak. Tekens is van groot betekenis in ons lewens. Ons word van kleins af gekondisioneer om op tekens te reageer. Verkeerstekens waarsku jou wanneer jy moet stop, hoe vinnig jy moet ry, waar daar 'n voetoorgang is, waar jy mag stilhou wanneer die pad glad of steil is. Ons rekenaars, veral op ons skerms, is vol tekens of ikone wat jou help om vinnig die regte program te kry. Tekens waarsku mense waar hulle mag rook of nie. Tekens op medisynepakkies waarsku dat dit vir 'n kind gevaarlik is. Mense tatoeëer tekens op hulle vel om 'n boodskap uit te dra. Getroudes dra 'n trouring om te wys dat hulle getroud is. Ons bære briewe, foto's, geskenkpakkies as tekens wat ons herinner aan die verlede. Tekens is simbole wat sonder woorde 'n boodskap dra. Dit kan verskillende boodskappe dra. Dit kan jou waarsku, dit kan roete aandui, jou herinner, jou verseker. En die teken is op sigself waardeloos as jy nie die betekenis of die boodskap van die teken verstaan en daarop reageer nie. Dieselfde geld vir die teken van die doop. As ons nie ons kinders in die liturgie van die lewe die betekenis van hulle doop leer nie, sal dit vir hulle geen betekenis hê nie. Die doop is van die tekens wat ons kry om ons te verseker van God se liefde en sy trou. Vir iemand wat nie die betekenis van die teken verstaan nie, is dit niks seggend. 'N paar druppeltjies water op 'n kind se kop beteken niks vir iemand wat nie die betekenis daarvan verstaan nie. Maar 'n paar druppels water vir die een wat die teken verstaan, kan dit sy lewensuitkyk en sy optrede radikaal verander. Die doop is die teken van die onmoontlike moontlikheid van God se liefde en trou. Dit herinner ons aan sy bloed wat aan die kruishout gedrup het. Die bloed wat ons skoon was van ons sonde en skuld. Die druppels wat ons wil verseker dat God ons sy kinders maak terwyl hy weet dat ons ontrou aan hom gaan wees. Die druppels wil ons oortuig dat ons as te ware saam met Christus aan die kruis gesterf het en dat hy saam met ons sal opstaan tot 'n nuwe lewe. Druppels water is die teken van die nuwe lewe wat ons in Christus deelagtig geword het. En die druppels wil ons verseker dat daar niks is wat ons ooit van God se liefde kan skei nie, selfs nie eers die dood nie. Vraag wat ek vandag wil julle wil vra is: verstaan ons nog die teken van die doop? Of het hierdie teken al betekenloos geword soos die stopstraat wat jy ignoreer? Ons leer ons kinders wat verkeerstekens beteken en om dit te gehoorsaam, want dit kan hulle lewens red. Maar hoekom verstaan ons jong mense dan nie meer wat die teken van die doop beteken nie? As ons almal weer kan ontdek wat die teken van ons doop beteken vir ons kinders, sal ons weer daaraan herinner word elke keer wanneer ons 'n doop sien, elke keer wanneer ons 'n doop ervaar, dat ons God se kinders is en God laat nooit sy kinders alleen nie. 'N oefening wat julle as ouers dalk kan doen, is dalk net om rondom 'n eetkamertafel te sit of net as gesin bymekaar te sit en net kan dink aan praktiese maniere hoe julle hierdie teken van die doop deel van julle lewens kan maak, sodat hierdie teken gereeld gesien kan word. Sodat hierdie teken julle juis sal waarsku, herinner aan God wat jou as kind nooit alleen sal laat. Praat onder mekaar en deel hierdie praktiese goed in julle lewens met mekaar.